My naam is Mickey Olifant. Ek is van Griekwastad in die Noord-Kaap. Goeiemôre, my naam is Charlotte. Ek is 'n besigheidsvrou van Griekwastad in catering. Goeiedag, ek is Valerie Abrams van Douglas Breipal. Ek is Doreen Steenkamp, ek is van Douglas. Ek het 'n week kursus bygewoon van SEDA, 'n bakkursus. Doen nie net dit nie, ek is 'n haarkapster en 'n nail tech. So wat ek vir die jong mense daar buite wil sê is don't limit yourself. Yeah, go all out. Yes. Ek is hier vandag om net uit te vind of die program my nie kan help om my besigheid uit te brei. Ek wil graag vorentoe gaan met my catering, maar op die oomblik is dit vir my moeilik, want daar's nie funding beskikbaar nie. So ek is hier vandag om net uit te vind of die program my nie kan help om op my voete te staan nie. So dit is waarvoor ek vandag hier is. Dankie. Ek is hier om my start-up kick te ontvang wat ek van SEFA afkry. Die program bygewoon 'n week se kursus wat hulle vir ons geleer het hoe om te meet en hoe om te bak. Ek wil net vir hulle sê dankie dat ek kon deel wees van die program. Ons is vandag hier uitgenooi as die vrou van Economic Finance om die event by te woon in die vroue maand in. Ons as die vroue in Griekwastad in besigheid, jong mense en vroue, het baie uitdagings daar. Omdat daar nie kantore is nie, daar is nie plekke waar mens kan aanklop vir hulp nie. So dis vandag vir ons 'n voorreg om hier te kan wees sodat die lede van die finance department wat hier uitgekom het, economic month people, sodat hulle vir ons kan bietjie kom leer hoe kan ons ons besigheid 'n entjie vorentoe vat. Hoe kan ons as die vroue hier kom leer by die verrigtinge van vandag. Net om te kom kyk is daar nie miskien 'n moontlikheid dat ons as die vroue bietjie meer inligting uit hulle uit kan kry nie, sodat ons ons uitdagings in ons gemeenskappe, dat ons hulle kan dit gaan oorkom.